Goeiemôre op Vrydag 27 November. Ons sluit hierdie week se oordeenkings af met 'n groot verwagting na ons naweek wat kom. Dis 'n nuwe begin op vele terreine. U sal dit Sondag self sien en beleef. Ek voel gely vandag om vir u die seën hoofstuk te lees. Vat dit asof die Here self dit vandag vir jou gee. Maak dit jou eie. Bely dit, leef dit en ervaar dit. Mag dit nou jou toe kom soos jy dit nog nooit vantevore gehoor het nie. Deuteronomium 28 vers 2. En al hierdie seënings sal na jou toe oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Here jou God. Onthou hier verlede week het Profeë hoe gepraat oor die ongehoorsaamheid aan die Here en wat dit gebrin het in Moses se lewe geseend sal jy wees in die stad as jy luister na die stem van die Here jou God en geseend sal jy wees in die veld die vrug van jou liggaam jou land jou vee die aanteel van jou beeste jou mandjie en jou bakskottel met ander woorde die Here sê hy sal die werk van jou hande seën by jou ingang Himbio uitgang sal jy geseënd wees. Luister bietjie na hierdie vers, vers 7. Die Here sal maak dat jou vyande wat teen jou opstaan, voor jou verslaan word. Op een pad sal hulle teen jou uittrek en op sewe paaye voor jou uitvlug. As jy na die stem van die Here luister, Sal die seën van die Here oor jou gebied en jou skure wees en alles waar jy aan jou hand slaam. En hy sal jou seën. Hy sal jou bevestig as jy sy weë wandel. En die Here sal die goeie aan jou oorvloedig gee. Hy sal sy goeie skatkamer in die hemel vir jou oopmaak om reën te gee en om al die werk van jou hand te seën. Jy sal aan baie uitleen erself nie hoef te leen nie dit alles as jy sal luister na die stem van die Here jou God en hom gehoorsaam in wat hy sê dan sê hy vir ons in vers 13 en die Here sal jou die kop en nie die stert maak nie en jy sal net boontoe en nie ondertoe gaan nie as jy luister by die gebooie van die Here jou God wat ek jou vandag beveel om te doen en te hou en jy nie links of regs afwyk van die woorde wat ek julle vandag beveel en dit was die tema van ons week die reguit pad hy wat op die reguit pad loop is gelukkig maar hy wat op kronkelpaadjies wandel sal onheil beleef as jy nie links of regs afwyk van die woorde wat ek jou beveel om ander ander afgode aan te loop en hulle te dien sal al hierdie seëninge oor jou kom en jou agtervolg. Ek wil graag hê dat u vandag hierdie gedagte wat ek nou uit toe bring teenoor mekaar sal uitspreek in hierdie laaste maand van 2020 wat aanbreek. Ek sien jou met die vreugde van guns in God se oë en ook in die oë van ander. Ek seën jou met mense wat om jou inskuif en jou hande oplig en 'n pad saam met jou begin stap. Ek seën jou met goddelike vriendskappe, mense wat jou sal aanmoedig en jou drome met jou sal deel. Ek seën jou met 'n sagte hart, 'n hart vol liefde. Ek seën jou met God se wysheid in elke besluit van jou lewe. Ek seën jou met God se leiding, sy guns en sy genade oor jou. Ek sien jou verhoudinge, jou finansies, jou denke, jou besigheid, jou gees, jou siel en jou liggaam, jou lewensstaak om dit met vreugde en harmonie en liefde te kan doen, jou gesin, jou familie. Ek sien jou jou identiteit te vind in Christus. Ek sien jou met die wete dat jy 'n Vader het wat jou innig liefhet. Ek seën jou om daagliks in sy voorsiening te leef. Sy totale beskerming vir jou lewe te beleef met die wete dat niks in jou lewe, verlede of toekoms jou kan skei van die liefde van God nie. Luister, die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Geseend is jy. Geliefde kind van God, ontvang die seën in die naam van Jesus. Mag jy in hierdie vredemaal Desember veilig wees en tasbaar bewus wees van God se teenwoordigheid, sy liefde en sy seën in jou lewe.